Dit is hoe die stad lyk. Dis 'n besige wêreld vol geraas en hordes mense wat altyd op pad ergens heen is. 'n Muurnes van vroeg tot laat. En vir 'n lang tyd was dit die enigste wêreld wat ek geken het. Maar toe ontdek ek 'n ander wêreld, net 'n entjie verder. Maar dit het gevoel asof dit 'n miljoen myl daarvandaan was. En die oomblik toe ek dit sien, het ek geweet dit is waar ek hoort. Dit is 'n plek waar enige iets moontlik is. In hierdie unieke wêreld hoor jy dit wat jy nog nooit voorheen gehoor het nie. As jy baie aandagtig luister, kan jy selfs die kleinste blaartjie hoor val. En al die vars geure om jou, die lug in die woud is altyd gevul met die geur van blomme en dennenaalde. Dis 'n wêreld waarin voëls kom en gaan in plaas van karre, waar bome in plaas van wolkekrabbers die lug inskiet. Dis 'n wêreld vol bekoring, 'n toverland, soos wat ek nog nooit gesien het nie. Dis hier waar ek die wysheid van die kabouters ontdek het. Hulle het in harmonie geleef met al die diere van die woud, van die grootste tot die kleinste. Ek het begin om al die legendes en wonderlike stories van hierdie klein mensies bymekaar te maak en het hulle toe neergeskryf. Dit was 'n ongelooflike verhaal wat net in jou drome kan bestaan of so het ek gedink. Hey, ek glo dit. En toe op 'n dag, Goeiemôre. Hallo daar. Dis 'n kabouter, dit is onmoontlik, dit kan nie wees nie. Ah, dis beter. My naam is Dawie. Wat gaan met jou? Jy vir my sê jy het nog nooit 'n kabouter gesien nie. Maar kabouters bestaan tog nie regtig. En wat is jou probleem? Waarna lyk ek dalk vir jou? Wag so 'n bietjie, nee, wag 'n bietjie, ou maat. Kabouters bestaan net in my verbeelding. En wat lê jou so dink? Miskien is jy die een wat in my verbeelding bestaan. Jy krap nou my kop om. Jy is net 'n karakter in die boek wat ek skryf. Maar hoe kan ek nou skielik 'n karakter in 'n boek wees? Ek dink ek moet eers 'n oogie oor daai boek van jou gooi. 'n Boek oor kabouters. Oh, wat's verkeerd daarmee? Dis gebaseer op legendes oor die woud wat ek by deskundiges gekry het. En het jy met enige kabouters gepraat? Klink nie vir my so nie. Dis waar, ek het nie, maar ek het die boeke geskryf voordat ek geweet het dat julle regtig bestaan. Ek kan verstaan dat jy ontsteld is, Dawie. Ek wens daar was 'n manier om jou daarvoor te vergoed. Miskien is daar tog 'n manier. As ek jou kan vertel wie ons regtig is. En dis 'n baie lekker storie. Klink vir my sommer baie goed. Ek gaan vir jou alles oor die kabouters vertel. Goed, maar begin ek. Wel, by die begin. Ja, dis baie ver terug om te onthou. Toe ek gebore is 308 jaar gelede. Wag 'n bietjie, is jy al meer as 300 jaar oud? Maar natuurlik. Ek is nou in die fleur van my lewe. Die meeste kabouters word so 400 jaar oud. Maar daar's baie verskillende soorte kabouters. Ek is 'n woudkabouter. En ons woon oral waar daar 'n woud is. Ek het nog nooit eers geweet daar's verskillende soorte kabouters nie. Natuurlik is daar. Sien jy daai twee voete? Dit behoort aan 'n sandkabouter. Jy moet versigtig wees as jy op die strand loop. Nou toe nou. En dan is daar natuurlik ook tuinkabouters wat al die blomme in die tuin versorg. Huiskabouters bly natuurlik in die dorp en hulle voel 'n werskaf die hele tyd. Hallo, sien julle later. Die Noordpoolkabouters is die grootste van ons klomp. Hulle is maar 'n onplesierige spannetjie. Maar wat verwag jy nou ook as hulle hulle lewe lank in 'n yspaleis moet deurbring? Maar aan die ander kant is daar altyd groot plesier wanneer ons kabouters se babas gebore word, want daar's natuurlik altyd 'n tweeling. Nou, jy het al reeds gesien dat kabouters baie klein is. Die gemiddelde manlike kabouter weeg 300 gram. Dis minder as wat 'n glas water weeg. En die vroulike kabouter selfs minder. Koste, ek sal dadelik op 'n dieet moet gaan. Grootmens kabouters is net so lank soos 'n reguit piesang. Hulle is net 15 cm lank. En dis nou natuurlik sonder ons hoede. Ek het vasgenaal geluister terwyl Dawie my vertel het van hulle koninkryk en al hulle ongelooflike avonture. Soos die keer toe hulle koninkryk in groot gevaar verkeer het en sy koninklike hoogheid vir Dawie ontbied het om onmiddellik. Maar wag, ek loop die storie vooruit. Ek het eintlik eers die wêreld van die kabouters leer verstaan die dag toe Dawie en Lisa my na hulle huis toe genooi het. Kyk wie het vir ons kom kuier. Dawie, dis so waar Susan. Nou toe nou, kom sê dag vir jou oupa, my kind. En jy lyk net so pragtig vandag, mamma. Jy dink seker nou aan dit. Dis maar net hoe ons kabouters die mense vir wie ons lief is groet. O, oupa, dink jy ons kan dalk Ja, my kind. Kan ons vandag vir oom Carlo en vir Tommy gaan kuier? Ek is baie seker is vir Tommy wat jy wil gaan kuier en nie vir oom Carlo nie. Wel, Tommy is my vriend en hy's boonop baie oulik. Nou, dan sal ons maar seker vandag vir die twee moet gaan kuier, my kind. Dis daarom nie te ver. As julle twee soontoe wil gaan, sal julle moet gou maak. Dis al baie Ja, toe laat. kom. So ja. Dis die koekoek. Jy sal my een ding moet beloof, Susan. Dis baie belangrik dat jy die hele tyd by oupa bly en dat jy nie verdwaal nie. Die woud kan baie gevaarlik wees as jy alleen is. Ek wil nie hê jy moet in die kloue van 'n trol Ja, beland. goed, ek beloof, oupa. La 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 la. La la. Sorg dat jy nie te ver vooruit dwaal nie, Susan. Jy het beloof jy gaan by my bly. Ey, waar is sy nou? La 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 la. Oei. Sjoe, dit lyk nie vir my asof vanaand met daai voet kan dans nie. Ja. Dag Dawie, Susan. Nee, zeg maar ek is bly om jou te sien. Jy het net betyds hier opgedag, Dawie. Wat gaan aan? Het jy 'n probleem? Vra jy nog? Kyk 'n bietjie na hierdie planne vir my. Hey Tommy, kom. Ja nee, ek sien wat jy bedoel. As hierdie balke nie versterk word nie, gaan dit nie sterk genoeg wees om die hele konstruksie te dra nie. Ek het 'n plan vir wat gaan speel ons twee nie in die woud nie. Maar ek mag nie, Susan. My pa het my belet om alleen in die woud te gaan speel. Maar jy's nie alleen nie. Ons twee is dan nou saam. Maar sien nou net, daar's vandag trolle in die woud. Ek sien nie trolle hier rond nie. Vir wat is jy so bang te kom? Kom aan, bangbroek toe kom nou. Wat het van Susan en Tommy geword? Maar ek het geen idee nie. Het julle vir Susan en Tommy gesien? Nee, glad nie. Daai kinders het ook nie ore nie. Het julle dalk die kinders gesien? Ai, Waar kan die twee tog wees? as ek daai mannetjie in die hande kry. Wel, ons moet eerder hoop dat die spul trolle hulle nie in die hande kry nie. Ek dink is tyd dat ons na hulle gaan soek. Is dit nie wonderlik om alleen in die woud te wees nie? Ja, maar dink jy nie dis tyd dat ons twee huis toe gaan nie? Ja, maar kom ons bly nog net so rukkie. Haai, o, wat was dit gewees? Ek het nie idee nie, maar ek dink dit het daar vandaan gekom. Ag nee, die arme jakkalsie. Sies tog. Sy poot sit vas in daai aaklige ding. O, jou arme jakkals, sit baie seer. Dis 'n enorme slaghuister. Toe maar. Ons twee sal jou help. Ons moet net hulp kry. Ons is myle ver van almal af. Ek dink nie hulle gaan ons hoor nie. Help! Help! Ek dink ons moet met 'n arend vlieg, dan gaan ons sommer baie vinniger uitkom. Daar's 'n jakkals, oupa, maak gou. Hy het sommer baie seer gekry, oupa. Stadig my kind, ek sal kyk wat ek kan doen. Kom aan. Ah, dit lyk baie ernstig my kind. Ek dink ons sal maar moet opereer. Oh, die arme Arme jakkals, sal hy ooit weer kan loop? Natuurlik sal hy. Ek moes al hoop 'n jakkals se pote uit hierdie aaklige goed red. Jy is sommer gou-gou weer piekfyn, nie waar nie, my ou vriend? Maar ons het hulp nodig om daai slagyster los te kry. Wat is dit? Hoor jy ook wat ek hoor, Ed? Wat het jy gesê, Fred? Ek het gesê, het jy ook daai fluit gehoor? Daai fluit. Ek hoor absoluut niks nie. Iemand het nou net om hulp geroep. Dit het vir my na Dawie geklink. Hier is ons. Dis oom Fred en Ed. Oh, ah. Dag Ed, dag Fred. Ek is baie bly julle manne kon kom. Ons het 'n probleem opgetel met 'n jakkals. Dis alweer 'n jakkals. Rinkels, wat van 'n Jy is doof. Nee, Ed, dis 'n jakkals. 'n Jakkals. Ek het gesê 'n jakkals. Nou toe nou, het julle daai jakkals daar oorkant gesien? Oh, ja, ten minste is daar niks verkeerd met sy oë nie. Vergeet of gaan, Ed, hy is maar net so effentjies doof. En wat wil julle doen met 'n stoof? Wat is so snaaks? Los dit liewer, Ed, toe kom. Probeer harder, mense. Julle moet alles insit. Ja, toe nou, ons is amper daar. Moenie los nie, mense. Ons is amper daar. Ja, sy. Daai poot lyk glad nie goed nie, maar ek maak dit sommer gou vir jou gesond. Dat lyk beter. Hou maar die verband vir so 'n paar dae aan. Kom aan, probeer op jou voete staan. Ja, toe, kom aan. Ja, ek weet jy kan. Kom, daar is ek. Oh, op. Kom aan, op is jy. Jo, kom aan, jy is dit daar, jy kan dit doen. O ja, daar is reg. Hier is so. Mooi. Wil jy nou meer? Dit was sommer blitsig geweest. En miskien moet ons hom Blits noem, want hy herstel so lekker vinnig. En dit is hoe ek en Blits boesemvriende geword het. En al wat hy in ruil vra is 'n goeie krap agter die oor. As Dawie maar net geweet het hoeveel keer Blits nog sy lewe sou red. Maar op daardie oomblik was gevaar die laaste ding waaraan hy gedink het. Ek sou nooit kon droom dat al wat dier is op mekaar verlief kon raak nie, maar Dawie het uiteindelik my oë laat oopgaan. Die liefde het geblom in hierdie pragtige woud en elke diertjie, groot en klein, het 'n maat gekry om hierdie wonderlike ervaring met hom te deel. En ook by die kabouters was die liefde in volle blom. Dawie en Lisa was juis op pad na 'n troue en hier is die gelukkige paartjie. So ja. Ja, mamma, is jy reg? Ja. Kom. Maar nie ver daarvandaan nie, in 'n ander deel van die koninkryk, was die trolle besig met hulle eie kattekwaad. Dawie het my vertel dat die trolle al vir eeue lank die kabouters se lewe vergal. Maar dit was niks in vergelyking met hulle nuutste poging tot verraad nie. En dit? Wat is dit? Ja, wie daai dom kabouters het sopas vir ons gesê waar die troue plaasvind. Vriende, kabouters en landgenote, mag die gelukkige paartjie 'n lewe vol voorspoed hê. Nou waar is die musiek? Rol die bruidegom en die bruid. Daar is geen einde aan die ellende wat die trolle kan veroorsaak nie. Die donker dieptes van 'n trol se siel is net so swart soos die rook wat hulle uitasem. En solank as wat iemand anders die lewe geniet, sal hulle nooit rus vir hulle siele hê nie. Bly net kalm, dis die werk van die trolle. Sorg dat julle by die geheime tonnel kom. Hierdie kant toe, vriende. Pas op vir die trap. Hou aan beweeg, kom aan. So ja. Davie, Davie. Waar is Davie? Ek het nie 'n benul nie. Ek het gedog hy's by jou. My goeie. Davie, waar was Bring jy? hoe daai kers, Elisa. Daar is niks ernstig nie. 'n Paar snyfies esdoring en magnolia en hy is weer so reg soos 'n roer. Daar sê sien jy, dat het tyd geword dat ons daai trolle 'n les leer. Ek het 'n uitstekende plan. Hierdie blaasry is lekkerder as 'n Ja, ek dink ons moet dit sommer elke dag doen. Ja, dit vir die lekkerte. Hulle gaan nie hiervan hou nie. Sjoe, sjoe, Eida, Eida, Eida! Ja, dis wonderlik, Dawie. Nou, toe nou, dis sowaar alweer ons vriendjie Pog. En wat het van jou maatjies geword, Pog? Net daai spul lafaards weggehol en jou stoksiel alleen hier gelos. Oh so, Pog gaan nie vir ons sê waar hulle is nie. Beloof jy dan dat julle viertjies ons uiteindelik in vrede sal laat? Nou goed dan, as jy nie wil saamwerk nie, het ons geen ander keuse nie. Ek dink ons kabouters kan vir ons vriend Pog 'n ding of twee leer. En toe wat sê julle? Sal ons vir hierdie trolle ordentlike opvoeding gee? Miskien moet ons hom eers leer lees. Hy skryf ook. En praat. Wat hy eers nodig het is 'n bietjie goeie maniere. Dis 'n pragtige idee, ons vriend Pog, die geleerde trol. Nee, asseblief, nee. Moenie al daai goeters vir my leer nie, asseblief. Dis lekker om dom te wees. En wat van 'n lekker warm bad? Dalk voel jy anders as jy eers mooi skoon is. Ag nee, enigiets, maar moet my net nie was nie. Dit was hagies, hy het alles beplan. En jy's onskuldig. Dink jy ons gaan dit glo? Ah, is die waarheid regtig? Hagies is ons leier. Dit was sy idee. En wat het jy gedoen? Ek sal julle nooit ooit weer pla nie, ek beloof regtig. Baie dankie, Pog. Julle kan hom maar laat gaan. Hy het uiteindelik sy woord gegee. Ek het my les geleer, ek sal van nou af soet wees. Nee, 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 nee. Ja, wow. Bobbejane. Dag sê. Goeiemôre my vriend. Ek het jou reg verstaan, die koning het my nodig en ek moet dadelik aanmeld. Beteken dit dat die koning 'n probleem het? Nou goed, as hy my nodig het, gaan ek onmiddellik. Goeiemôre Blits, die koning het my nodig. Ons moet dadelik aanmeld by die koninklike paleis. Tot later. Wag jy net hier, Blits. Vir wat moet konings altyd so 'n ellelange ingang hê voordat 'n mens uiteindelik by die deur kom? Dawie, my dierbare vriend, ek is so Dankbaar dat jy bereid is om vir my te help. U majesteit, hoe kan ek u van diens wees? Wel, dat is eintlik 'n baie nietelige saak hier, Dawie. Wat dit ook al is, ek help graag, u majesteit. Miskien onthou jy nog van Zoltan die toornaar. In elk geval, hoe dit ook al sy. Waar het ons toe nou weer? O ja, Jonathan, ja. Zoltan. Ja, wat ook al. Die het nog nooit veel respek gehad vir sy werkmetodes nie, maar nou ja, terwyl hy rondgepeter het met daai kamstige boeke van hom, het die rare kreatuur toe so waarop iets noemenswaardig afgekom. Nou, alhoewel ek nou nie die vaagste idee het hoe hy dit reg gekry het nie, wil dit voorkom asof Zoltan 'n manier gevind het om klippe en goudstawe te verander, kan jy nie meer. Ja, toe bring hy die spul goed hiernatoe en pak al wat kussens vol van die goede. Maar toe ek gister die spul goed oopmaak, is alles weg. Maar wat maak dit saak? Ons kabouters kan niks met die goud doen nie. Nee, heeltemal reg, my vriend, heeltemal reg, maar dis die trolle wat dit gesteel het. Die trolle sê, maar ons kan tog nie dat daai spul idioote maak en breek soos hulle wil nie. Dis 'n sleg klomp goed dan. Hulle sal die goud misbruik, ek kan nie. Deur dit te staan en ruil vir gewere en ammunisie. Ek sal dit moet opspoor voordat iemand seer kry. Ek het geweet My jy plezier. sal kan nie help. Nee. Ons koninkryk se toekoms lê nou in my hande, U majesteit. Ek vertrek dadelik. Kyk mooi na Lisa. Maar hoe lank bly jy dan weg? Ek weet nie. Al wat ek weet is dat ek die goud moet opspoor voor die trolle dit vir die verkeerde goed gebruik. Maar ek weet nog nie wat dit alles inhou nie. Maar ek moet die goud opspoor. Davie, jy moet versigtig wees. Ek sal vandag weer nie 'n oog kan toemaak nie. Moet jou nie bekommer nie, ek is gou weer terug. Ja, wees versigtig asseblief. Ek mis jou vreeslik wanneer jy nie by die huis is nie. Die koning het vir Dawie vertel dat die geheim van die goud in die paleis van Spieels toegesluit was, maar net die wat in besit van die towerdolk was, kon die paleis van Spieels se geheime ontbloot. En die dolk kon net op een plek gevind word, in die oerwoud van Vrees, waar bittermin kabouters en geen mense dit ooit gewaag het nie. Ag ja, dis iets verskrikliks. Blits, hierdie rivier is hopeloos te diep om deur te swem. Dink jy jy kan dalk van klip tot klip probeer spring? Oppas dat jy nie jou balans verloor nie, Blits. Oh, ons is baie jammer, meneer Sekoe, maar ons het gedink jy is 'n rots. Kan jy ons dalk na die wal toe vat? Dankie, meneer Sekoe. Dit was baie vriendelik van jou. 'n Aangename dag vir jou. Totsiens, meneer Sekoe. Dit was baie lekker om jou weer te sien. Weg is ons, Blits. Daai kant toe. Stadig. My sesde sintuig sê vir my ons is nou baie naby. Dis 'n pragtige woud, is dit nie? Ontspan, Blits, waarvoor is jy bang? Dis maar net 'n standbeeld, dis heeltemal skadeloos. Eintlik 'n gevaar lê nog voor. Oh, die tempel van Tyrannus. Wag jy hier vir my. Ek sal binne toe gaan en self die towerdolk gaan haal. Ek hou nie van die gevoel van die plek nie. Nog 'n ellelange ingang. Hallo, is er enig iemand hier? Ek sal maar moet gaan ondersoek eers. Sjoe, mens vergaan van die hitte hier. Goeie. Natuurlijk. Iets beweeg. Ja. Oh. Nou weet ek hoekom dit so warm is. Dis omdat ek bo op 'n vulkaan sit. Hey, hey. Oh. As jy die towerdop wil hê, kan jy dit gerus kom haal, klein mannetjie. Dis mos waarna jy loop as ook. Ag, as ek moes geweet het dis jy wat agter die hele spulletjie sit. Ek het geweet jy sou kom, Dawie, en ek wou nie sonder jou begin nie. Die verwelkomingspartytjie is gereed. Sê hallo. Oh, spannekop. Ja. Oei, nag. Jou idioot, jy weet nie eens wat die dolk kan doen nie. Ek weet jy wil dit hê, maar jy gaan dit nie kry nie. Daai dolk is nie gemaak vir 'n swaap soos jy nie, Agus. Ek het dit nodig. Nou vat dit dan. Jy gaan dit berou, Agus. Ek beloof jou. Jy's mos 'n dokter, Dawie. So jy behoort te weet dat spinnekop as 'n gif dodelik is vir kabouters. Jy het nie kaas nie. Moenie te gou lag nie. Ek is nog ver van dood af. Waarvoor wag julle? Ek sal aan iets moet dink terwyl ek nog kan dink. Hey. Nee, wat? Jy kan maar vergeet. Nee. Oh. Miskien het ek nou te gou gepraat. Daar! 'n Slag praat met my. Dit lyk glad nie goed nie. Ah! Dis regtig nie my dag nie. Dis wat jy dink. So ja. Hey mannetjie, moenie dink jy gaan wegkom nie. Dis presies wat ek gaan doen, Agus. Dis net 'n kwessie van tyd, kabouter. Nee. As jy my wil doodmaak, sal jy my eers moet vang, swap. Dis die laaste strooi. Jy gaan spyt wees, kabouter. Oh, nou maak jy die lewe regtig warm. Ek haat jou, Dawie, ek haat jou. Ek haat jou, ek haat jou. Oh. Niemand lag van my nie. Ek kom weg daarmee, nie. Kom hier so, mannetjie. Ek het nou genoeg gehad. Ek moet dadelik hier wegkom, maar eers moet ek daai dolk in die hande kry. Oei, voorspoedige lande! Ek het dit. Nou moet ek net by die paleis van die spioes uitkom. Wat nou? Oh. Daar's net een manier om van Goggas ontslae te raak en dis met Gogga gif. Het jou. Hey, los my uit. Hoe ver gaan daai verstandjie van jou jou nou bring? Los my, jou swap. Wat sê jy nou, kabouter? Ek is sommer lus, ek eet jouself, maar jy is hopeloos te klein. Ek gee jou sommer vir jou honger spinnekop. Atjoe. Gesondheid. Nes ek gedink het, gogga gewerk net so goed op groot goggas as wat dit op kleintjies werk. Maar wat sê ek, Agus? Daar. Hy staan op. Tot later, Agus, my vriend. Oh, nou sit 'n vuurspiewende berg. Oh, nou gaan my kierings behoorlik braai. Is tyd dat ek pad gee. Blits! Blits! Blits, waar is jy? Ek het die towerdolk gekry. Ons twee moet maak dat ons wegkom. Tjoe, ek is hier in 'n stof. Nee, Blits, wag eers totdat ek af is. Dit was 'n vuurwarm avontuurtjie, nee, Blits. Ek sou sê dit verdien 'n paar niese of so. Weg is ons. Intussen het Lisa haar dood bekommer by die huis, maar min het sy geweet dat daar nog baie erger dinge sou gebeur. Davie en Blits sou binnekort 'n vreesaanjaende ervaring beleef voordat hulle by die paleis van Spieël sou uitkom. Jy moet liggies trap, Blits. Die sneeu is baie diep hier. Kyk, daar is die einde van die vallei. Ons is amper daar. Het lyk net so 'n sprokiesland hier. Het jy nie nou net iets gehoor nie? Dis 'n sneeustorting. Ons moet dadelik wegkom. Vinniger, Blits, vinniger! Blits, hey Blits. Ek het nie gedink ons twee gaan die sleerit oorleef nie. Sien jy dit? Is die teken van Habib. Hy kan nie baie ver wees nie. Ek dink hy is op pad na ons toe. Toe daar kom hy, sien jy Blits? Hy bewaak die paleis van Spieëls dag en nag. Dag sê Habib. Ek wil jou graag voorstel aan 'n goeie vriend van my. Dis Blits. En Blits, dit is my ander goeie vriend. Ag, vergeet dit. Habib, ons moet vir Omar dringend sien. Kan jy my na die paleis van Spieëls begelei? Weg is ons, Habib. Sowaar die hoogste en langste ingang wat ek nou nog gesien het. Wag hy al vir ons? Dani. Habib sê my jy het my om hulp kom vra. Is heeltemal reg, Omar. Habib is reg. Ons kabouters verkeer in groot gevaar en ons het jou telepatiese kragte nodig. Goed, wat kan ek vir julle doen? En die trolle het al die koning se goud gesteel. Ag, wat maak dit saak? Die kabouters het tog nie goud nodig nie? Ja, maar die trolle gaan dit gebruik om wapens te koop en ons te vernietig. Ja, jy is seker reg. Ja. Voordat ons oor julle toekoms besluit, Dawie, moet ons eers die towerspieëls raadpleeg. Ek het al van hulle gehoor, ja. Die towerspieëls vertel ons wat werklik is, wat nie is nie, en dit wat nog moet wees. Ek verstaan nie mooi wat jy bedoel nie. Ja. Jy hoef nie bang te wees, die blits. Die spieëls veroorsaak dat jy meer as een beeld gelyktydig sien. Ek is net bly dat een van jou saamgekom het. Dit illustreer maar net dat ons ons ware self in verskeie spieelbeelde oor en oor gereflekteer sien. Maar wat dan van die goud? Ons tyd word baie min. En net nou is ons hopeloos te laat. Ek kan altyd sien wat in enige plek in die wêreld aangaan met hierdie spieëls. Maar is dit dan moontlik? O ja, enige plek, kom kyk gerus self. Maar is dan net 'n doodgewone spieël. 'n Taramazu, 'n Timbuktu, 'n Timbuktu, kyk gerus self. Oh, die veld is vrolik. Oh, die Wag 'n bietjie, dis so waar my buurvrou daai. Kan sy my ook sien, want ek dink nie ek behoort haar ooit so te sien. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na die verre verlede. Ons mag dalk op 'n paar geheime afkom, maar daarvoor het ons eers die towerdolk van Taihem nodig. Ek het dit reeds en dit het amper my lewe gekos. Dis wonderlik, Dawie. Bring dit vir ons die kant toe. En pas dit nou baie versigtig teen die spieëls. Snip en snap en pinkaboe. Vat ons terug na die verlede toe. Of iets van die aard. Ek glo dit nie. Dis toe ek 200 jaar gelede vir Lisa gevra het om met my te trou. Miskien sal ek dit die keer reg kry. Wezens, wat ons wil wees. Wezens! Nou toe nou, dis die kasteel van die geeste. Wat se geeste? Niemand het die afgelope 1000 jaar die kasteel van die geeste besoek nie. Dis waar julle die volgende stukkie van hierdie legkaart moet gaan soek en moenie my uitspraak bevraagteken nie. Die spieëls is altyd reg. Wat moet ons gaan soek? Ek het hier die vaagste benul nie, Dawie. Is op ons kaart aangedui, maar geen kabouter het dit nog ooit daar gewaag nie. Nee, wel, nee. Ek het stories gehoor dat dit daar spook. Nou ja, Omar, as jy sê ek moet soontoe gaan, dan moet ek seker maar. Baie dankie vir al jou hulp, Omar. Ons waardeer dit uit die diepste van ons hart. Het is 'n plesier, sterkte, Dawie. Wat spoedige reis en sterkte, Dawie. Totsiens, Omar. Nou, ons is jammer, meneer Beer. Jy kan gerus maar weer verder slaap. Lekker droom. Nou, ek kan nie verstaan hoekom ons nog nooit hier was nie. Glad nie so 'n slegte plek nie. Om die waarheid te sê, het lyk eintlik baie mooi. Ek en my groot mond. Daar's geen brug oor die gracht nie. Nou ja, dan sal ons maar net moet spring. Spring, Blits! En die deur is ook gesluit. Hoe gaan ons hier inkom? Toe, in is jy, Blits. Enige iemand thuis? Huh, lyk nie vir my so nie. Jo, is daar iemand hier? Daar is niemand hier nie, Blits. Kom ons gaan nou. Oh. Oeps. Wie is dit daai? Dis maar net jy, Dawie. Huh? Maar hier is ek dan. Ek is jy en jy is ek, Dawie, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Wat is hier aan die gang? Ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Maar wat is hier dan ek? Jou hoe is besig om jou te bedrieg. Sjoe, waar is hy? Huh? Waar is hy? Huh? Net jy sê, jy wou nie dalk nog 'n klein blitsie gehad het nie. Nee, gaan weg. Wie se idee is dit? Dis myne, wie se nou anders? Ek bedoel, wie is die eienaar van die kasteel? Ek is nie anders. Hier is ek weer. Waar? Nie so. En hier. Ja? Dis my kasteel nie. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Dis nou genoeg hiervan. Jy is hopeloos te ernstig, weet jy, kabouter. Oh. En wat doen julle mislike kreatuurtjies in my kasteel? Ek is gestuur deur die grote ouma. Ekskuus tog, ek soek ons goud. Oh. Was julle die koning se goud soek in die swart? Nee, hoe kom ek daar? Jy sal eers my toestemming moet kry, kabouter. En wat moet ek doen om die toestemming te kry, meneer? Jy sal daarvoor moet vra of is dit ook te moeilik, hè? Mag ons na u swart meer toe gaan, meneer? Dis nie goed genoeg nie, kabouter. Wat het van asseblief geword? Mag ons asseblief gaan, meneer? Was dit nou so moeilik, hè? Natuurlik mag julle gaan. Ek is jammer oor al die bangmaak, manne, is maar 'n spook, bly maar 'n spook, nee. 'n Mens kan nie dat jou reputasie in die slag bly nie, of wat sê ek? Toe, weg is julle. En wees versigtig! Tog, dit is al 2 weke en ek het nog nie 'n enkele woord van Dawie gehoor nie. As ek tog net geweet het waar hy is. Hy kan enige plek in die wêreld wees. Jy moet jou oë oop hou, Blits. Ons is nou op die trolle se grondgebied. My geen hier is myne. Ek het het eerste gesê. O, so wel ek het die eerste gevang. En wat daarvan, hè? Ja, ek gaan soek jou eie kos. Die een is myne. Los my jou swaap. Swaai. Toe kom. Wat is dit, hè? Was dit jy? Wat was dit? Dit was seker maar 'n haas gewees. Wat? Ons gaan haas nie. Ek ruik kabouters. Ons moet pad gee voor hy swaap ons sien. Oh, jou neus is nie te lekker nie. Waar sien jy nog 'n kabouter? Vergeet tog nie pad, klipkop. Ek weet julle soek die goud. Toe waar is jy, klein kaboutertjie? My maag skreeu van die honger. Kabouters is net moeilikheid. Ons moet hulle in die hande kry, anders maak Hages ons dood. Of hy klap ons dood. Jy het gehoor? Ek dink hulle is hier ergens. Hi, waar is julle? Het help nie om weg te kruip nie. Julle weet tog ons sal julle kry. Wag, ek het 'n plan. Ah! Dink jy miskien is die sirkusdier, hè? Dwyne, wat gaan hier aan? Jy dink jy's baie oulik, né? Eina, wat doen jy? Wij gaan jou vandag 'n les leer. Van my 'n les leer? Ja, ek vir jou, jou dom swaap. Daai twee idiote is baie snaaks, maar ons sal nou na die goud moet gaan soek. Jy is so dom soos 'n klip, jy. Oppas vir die boommonster. Is jy reg, Blits? Boommonster. Wat 'n boommonster? Nou moet ons nog 'n boommonster ook soek. Ons het nog nie eens daai kabouters gekry nie. Wie jou lyk 'n boommonster? Maar daar kan 'n mens hulle eet. Hey, wat was dit geweest? Oh, dis die boommonster. Nou, Blits! Mooi skoot. Dis tyd dat ons daai goud kry. Die kasteelgees het gesê dis in die Swart Meer. Jy weet wat om te doen, Blits. Hierso. Eddie, stop, Blits. Ah, die goud moet net hier ergens wees. Maar hoe gaan ons uitvind presies waar dit is? Die goud is op die bodem in 'n sak, reg onder ons. Baie dankie vir julle hulp. Swem terug wal toe, Blits. Ek sal aan 'n plan moet dink. Sit, Blits. Nou goed, ons weet waar die goud is. Ons vorder baie fliks. Maar hoe kry ons dit uit? En hoe hou ons die trolle daar weg? Dis die groot geheim. Ons sal eers hulle aandag moet aftrek. Maar gelukkig het ek my spesiale slaapmiddel saamgebring. Dit behoort te werk. Ons moet net 'n manier kry om dit vir hulle in te gee. Ek gaan soek jy so lank hulp. Dit is my gelukkige dag. Dis tyd vir aandete. Wat soek Jochem so lank in die grot? Ek vertrou nie die vrede nie. En wat eet ons vanaand? Spinnekoppe, paddas en slange. Ag nee, tog nie alweer nie. Is die goed nog nie gaar nie? Ordentlike slange vat lank om gaar te word. Ek wil nie verskonings hê nie, ek wil kos hê. Natuurlik. Vir wat is ek tog so dom? So ja. Ek dink daar is iets in die grot. Kom ons gaan kyk. Mooi. Uitstekend. Dit gee my net genoeg tyd om die slaapmiddel hier rond te strooi. Oeps. Wat is dit nie? Klik my na 'n tou. Aha. Waarvoor sou dit wees? Maar natuurlik, dis waarmee hulle die goud vasgemaak het. Oeps, ek dink hulle kom terug. So ja. Ek sal moet gou maak voordat daai spul swaap my sien. En wat bedoel jy miskien? Eers ruik ons allerhande goed, dan sien ons goed en nou hoor ons selfs goed. Die kos is reg. Ja, ruik dit. Ai, ek kan nie meer wag nie. Ruik dit hoe lekker ruik dit. Toe kom maar, waarvoor wag ons? Dis my gunsteling breedie. Hier is 'n lekker vrotterigheid in die kos. Lekker. Lekker eet. Nou kan ons oorgaan tot aksie. Jy het vir ons hulp gekry, Blits. Goeiedag, Otter. Ek is bly jy kan ons help. Sst, moenie dat hulle jou hoor nie. Ons wil nie hulle ete vir hulle bederf nie. Moet jou nie bekommer nie, hulle gaan lekker lank slaap na daai breedie van hulle. Ek het net die breedie so bietjie opgekikker. Ek hoop hy kan by die goud uitkom. Kon jy toe uitvind waar die goud is? Wat sê jy? Dis uitstekend. Jy moet eers hulle tou losmaak en dan bind jy hierdie tou stewig rondom die goud vas, verstaan jy? Hier is die tou. Mense, die kos is lekker vanaand. Ja, ons spinnekop is dan lekker. Ek glo dit nie. Nou staan en gooi die spul swape klippe in die meer in plaas van om klaar te eet. Ek is goed daar. Gatte. Die idiote, ek hoop nie hulle gooi vir Otter raak nie. Sonder sy hulp is ons verlore. Ek het slegte nuus vir julle, maar ek glo nie daar gaan enige oorskiet wees vanaand nie. Ek glo dit nie. Dit lyk my nie die slaapmiddel werk nie. Die lekkerste deel is om my pot uit te lek. En ek moet nou die kos gaan af. Ja, ek dink ek ook. Ja, goeie idee. Hy het die tou om die goud vasgemaak, Otter. Dankie, Otter. Ons kan die goud hier los, want hierdie towertou maak dit onsigbaar en die trolle kan dit nie sien nie. Die koning se kabouter sal dit nog kom haal. Totsiens, Otter. Kom aan, Blits, weg is ons. Ah, dit gee hulle nou 'n lekker spoor om te volg. Ons het dit sowaar reg gekry, Blits. Ah, lê die hele dag gaan slaap as julle moet werk, hè? Uitgevrete lummels. Dis nou hoe julle kampdag my goud lê oppas. Word wakker! Kom aan! Seer. Ja. Ai, so Hagus. Jou slaap, julle moet die goud oppas, julle slaap nie. Wat? Maar ons pas dit mos op. Ons hou dit heeldag met valkoe dop. Ek wil dit met my eie oë sien. Kom aan. Toe kom aan. Ai, ek het nooit lekker nee, ja, ek kan ingesluit. het reg. Ons weet wat ons doen daar. Ek hou nie van hierdie wegsteekplek van ons Ja, jy's nie. reg. Is julle reg? Ons moet trek. Waarvoor wag julle? Trek! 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 Nou doen julle op, ons is amper daar. Trek, man! Wat is dit? Ek weet nie, dis baie swaar. En rond. Julle leerkoppe, julle het dit met toe oor opgehou. Daai spulkabouters het dit kom terugsteel. Onder julle neus uit. Wat staan julle nog toe? Kom aan, ons moet dit terugkry. Kom aan! Ons het dit weer in die Niks gesien of gehoor nie. Stop! Dis 'n beer se voetspore. Maar ek verstaan nie wat hy hier kom soek nie. Maar natuurlik, hy het daai spulkabouters gehelp. Hulle gaan nie hiermee wegkom nie. Wat staan julle nog? Kom, ons gaan dit terugvat. Ons gaan dit terugvat. Dit sien ons Hulle gaan nie meer wegkom nie. Dit was nou makliker as wat kan kom. En daai klomp swape weet nie eers dat ons daar was nie. En dat die goud reg onder hulle neuse is nie. En nou, Daar is hy wat toe kom aan. Ons moet hulle keer. Vang hulle, vang hulle. toe vinniger, vinniger! Julle kan maar oorgee. Julle diewe. Dink jy hy praat met ons, hè? Daar is die kasteel. Ons is amper veilig. Kom hier. Lekker dag, ouens. Daar bo. Daar is hulle. Toe kom Hagus. Oeps, ek het hom. Vinniger, man. Vinniger af voor, man. Weg is jy, Blits. Kom, ons volg hulle. Hy swaap gesien het hom nie eens op lomp. Kom aan. Wat is lompe? Waarvoor wag julle? Kom. Ons is amper daar, kabouter. Toe, wat sê jy nou? Hey, jammer ouens, ons moet gaan. Buig sy pad van my kasteel af, julle vieslike gedeeltes. Ons is jammer, meneer. Weg is julle voordat ek julle van my drake voel. O, vinniger, vinniger. Wat 'n gawe gees. Hy's nou regtig 'n baie oulike spook. Op baas, kom aan blits. Weg is ons. Ja, die gevaar is nou verby, ons is veilig. Maar wat is dit nou? Dis wat jy dan. Ja, moenie bang wees nie, Blits. Spring, Blits! Vinniger, Blits, vinniger! Aha! Blits, dis die perfekte wegkruipplek vir ons twee. Hoi, hier is ons. Daar, daar, daar. Stadig. Jammer, maar ons het nie bedoel nie, meneer Beer. Moet dit net nie een nie, asseblief. Dit is maar verskriklik sleg. Lekker om jou weer te sien. Vir die oomblik was hulle veilig en het in 'n land aangekom waarvan ek nog net in feeverhale gelees het. Maar die land het werklik bestaan, net soos wat Dawie bestaan het. Blits, as ek nie verkeerd is nie, is dit die land van die elfies. Ah. Sien jy dit? Dis Prins Gustaf se troon wat so blink. Ek is seker hy kan ons help. Wag jy hier, Blits. Ek gaan so lank in. Ek sal nie lank wees nie. Hallo? Dis ek. Ek moet baie dringend met Prins Gustaf praat. Net 'n oomblik asseblief. En wie is hierdie oukie flikkervee? Goeiemôre, U Majesteit. My naam is Dawie. Ek weet wat jou naam is. Kan ek jou miskien van hulp wees? Wel, is eintlik 'n baie, baie lang storie, Prins Gustaf. 'n Baie, baie lang storie. Hoe heerlik. Die storietyd. Ek word agtervolg deur gevaarlike trolle. Ja, vieslike kreature, baie vuil en onaangenaam. En is belangrik dat ek veilig by die koning uitkom. By my land is jy altyd veilig, Dawie. Ons sal goed na jou omsien. Baie dankie, prins. Maar ek is te bang om my reis voort te sit as gevolg van die gevaarlike trolle. Daar is niks om voor bang te wees nie. Lei nie die trolle hiernatoe en ek sal vir alles sorg. Ek waardeer u hulp, prins. Mag het goed gaan met u. Tot ziens, U Majesteit. Tot ziens, Dawie. Oh, oh, oh. Ek kan dit nie verstaan nie, waarheen kon hulle gegaan het? Huh? Weet jy, Blits, het lyk vir my na 'n goeie plek die. Ons sal hulle maar net weer in 'n lokval moet lei. Ek het 'n uitstekende idee. Ons moet sorg dat ons nader aan die meer kom. Mooi so blitsvee al ons spore dood, dan sal hulle niks agterkom nie. En dan kan die elwe hulle 'n paar goeie lesse leer. Ons moet aan iets dink wat ons as lokkaas kan gebruik. Iets wat hulle aandag sal trek en wat hulle nie kan weerstaan nie. Huh? Ek sal agter daai klip wegkruip. En jy moet plat op die grond gaan lê en maak asof jy slaap, Blits. Maar ek wil hê jy moet reg langs die meer gaan lê. En saggies hoor, sst, daai spul trolle mag niks agterkom nie. Ek kry pensvleis. Ah, het lyk my daai kaboutertjie het iets verloor, maar ons gaan heerlik daaraan smul voordat hy terugkom. Kom aan, dis ons aandete wat daar lê. Ah, kan julle dit glo? Ek is mal oor jakkalsvleis. Kom aan. Oeh, lekker. Ja. Ek is nog maller oor jakkals as wat ek oor paddas is. Hoi, hier is hulle, kom aan. Sjoe, maar hulle is lelik. Lelik en baie dom, ja. Hulle ruik so sleg. O, sjoe. Nou goed, meisies, hier is die plan. Jy moet nie dat hulle iets agterkom nie. Hulle mag niks weet nie. Dis 'n goeie plan. Nou, wat dink jy, moet ons hom kook of moet ons hom braai? Nou, Hagies, ons aandete hardloop weg. Doen iets. help, ek verdrink, help, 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 Aandete hardloop weg. help my, help. Nee, Hagies verdrink. Waar is almal? 'n Mens kan geen kabouter ooit vertrou nie. Huh? En waar kom julle spul vreemde muskiete vandaan? Maar jy kan ons vertrou. Nou help dan. Hagies gaan verdrink. Is jy dalk lus om saam met hom te gaan swem? Water. Kom aan, meisies, kom aan. Nee, nee, iemand moet vir Hagies help. Hey, los my sterk uit. Zet my neer, maar nie in die water nie. Ek kan nie swem nie. Daar is niks so lekker soos waterski nie. Kom, en is jy? Hou jy vir ons gesig, Dawie? Help, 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 kry my uit. Ek haat water. Waaroor lag Hagies? Dink hy dalk iets is snaaks? Miskien het die speletjie ver genoeg gegaan. Ons wil daarom nie hê hulle moet verdrink nie. Kom aan, meisies, ons het ons werk gedoen. Kom ons probeer swem. Kom aan, Pog. Ooh, die kant toe. Nee, die kant Dis toe. die kant toe. Nee, dis die kant toe. Hier kom hulle, daar. Ek dink is nou genoeg feetjies. Daai twee het vandag 'n dure les geleer. Laat hulle nou in vrede. Ag nee, dink jy regtig so? Ja, alle pret kom tot 'n einde. Ag nee, ag, is al op. Ek weet nie meer of ek kom of gaan nie. Maar nou? Ek dink julle trolle moet ons nou liewer in vrede laat voordat ons weer van plan verander. Ek is nou genoeg gehad. Dis tyd dat ons by die huis kom. Ag nee, man, ag, is my sterk kry baie seer. Ag, is Ida, maak los my ou Totsiens goeie feetjies en sê groete vir Prins Gustaf. Tata, tata Dawie. Totsiens en nogmaals dankie. Dawie, jy's terug. My sending is voltooi. Nou, is wonderlik en waar is die goud? Moenie bekommerd wees nie, dis op 'n veilige plek. Goeie werk. Ai, kyk, wie is hier? Dawie is terug. Hey, ek is bly om jou te sien. Ek is so bly jy's weer terug. Dit was nou vir jou avontuur. Solank als dit goed afloop. Is dis jy sê. Kom aan almal, dis tyd om fees te vier. Josa, die wys hulle jou. Lekker Saartjie, lekker. Ons wil hulle wys hoe. En dis my storie. Dis 'n ongelooflike storie, Dawie, en as ek dit moet skryf, sal niemand my glo nie. Ek weet, dis hoekom ek vir jou die aandenking saamgebring het. Jy kan dit vir almal wys wat jou nie wil glo nie. Nee, jy het al so baie vir my gegee. Ek kan dit nie aanvaar nie. Asseblief, ek wil dit baie graag vir jou gee. En nou het dit tyd geword om te groet met Slitswats. Slitswats? Ja, dis hoe ons kabouters vir mekaar totsiens sê. Ek sien. Baie dankie. Ek beloof om dit baie goed te bewaar en om altyd aan jou te dink. Slitswats. Ek is Dawie. Ek is 'n slim kaboutertjie. En met kruie uit die grond maak ek jou gesond. Ek's die sterkste. Vir my is al die trolle bang. Want hulle weet hulle moet pas op. Ek sal hulle sommer vang. Ek woon in die wortels van 'n boom. Dit is waar. Loop saggies as jy stap. Jy kan dalk op my trap en flits. Is my vos en so vinnig soos blits. En ek droom, ek kan die mooiste drome droom.